Goeiedag, dit is so lekker om saam jou te kuier vandag. My naam is Arnie van Wyk en ek is van Doxerou George en dit is lekker om saam met jou te reis in hierdie reeks wat ons noem Impak. Reeks wat ons doen in die hele tuinroete. En is 'n reeks met groot vrae en ek hoop jy het al iets ontdek in hierdie vrae. Ons het in die eerste week so 'n bietjie stil gestaan by die sin en die betekenis van die lewe en ons het die vraag gevra: is daar meer in hierdie lewe? Ons het gesê ja, daar is. Om dit te bepaal moet ons kyk na die een wat lewe tot stand gebring het, die een wat alles geskep het, en dis God. Jy kan nie anders as jy na God kyk om sy seun te sien en na sy seun te kyk, Jesus. En ons het in week 2 gevra, wie is Jesus? En bietjie gekyk na die aspekte daarvan. En nou is ons by die punt waar ons sê, maar jy kan nie kyk na Jesus sonder om te kyk na wat hy kom doen het nie, sonder om te beleef dit wat hy kom doen het nie. Sy sterwe, sy opstanding, dit wat hy in die kruis kom doen het. So, in hierdie week fokus ons daarop, hoekom het Jesus gesterf? En ek vertrou dat jy vandag iets sal ontdek van die kruis en wat dit beteken en die impak wat dit het. En ek wil jou vat na skrifgedeelte toe. En in hierdie skrifgedeelte kom sê Jesus iets van hoekom hy sterf. Hy kom sit iets op die tafel neer. En die setting van hierdie skrifvers is in die paasfeesttyd. En ek wil hê jy moet dit net in jou agterkop hou terwyl ons in hierdie skrif indelf en dit saam lees. So Johannes 12 vers 20 tot 34, kom ons lees saam. En daar was sommige Grieke onder die wat opgekom het om op die fees te aanbid. Hulle het na Filippus gegaan, wat van Bethsaida in Galilea was, en hom gevra en gesê, my Heer, ons wil Jesus graag sien. Filippus kom en sê dit vir Andreas, en Andreas en Filippus vertel dit weer aan Jesus. Maar Jesus antwoord hulle en sê, die uur het gekom, dat die seun van die mens verheerlik moet word. Voorwaar, ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen. Maar as dit sterf, dra dit veel vrug. Wie sy lewe lief het, sal dit verloor, maar wie sy lewe haat in hierdie wêreld, sal dit bewaar vir die ewige lewe. As iemand my dien, laat hom my volg, en waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. En as iemand my dien, sal die Vader hom eer. Nou is my siel ontsteld, en wat sal ek sê? Vader, red my uit hierdie uur. Maar hierom het ek in hierdie uur gekom. Vader, verheerlik u naam. Daar het toe 'n stem uit die hemel gekom. Ek het dit verheerlik, en ek sal dit weer verheerlik. En die skare wat daar gestaan en het gehoor het gesê, dat daar 'n donderslag gewees het. Ander het gesê, 'n engel het met hom gespreek. Jesus antwoord en sê, hierdie stem het nie om my ontwil gekom nie, maar om julle ontwil. Nou is dit die oordeel van hierdie wêreld. Nou sal die owerste van hierdie wêreld buitentoe gedryf word. En ek, as ek van die aarde verhoog word, sal almal na my toe trek. En dit het hy gesê om aan te dui hoe danige dood hy sou sterwe. Die skare antwoord hom, ons het uit die wet gehoor dat die Christus tot in ewigheid bly. En hoe sê u dat die seun van die mens verhoog moet word? Wie is hierdie seun van die mens? Net so 'n bietjie oor die setting net weer daar vasmaak in die pasgatyd, die pasouer, pasfees. As die Jode hieraan gedink het, dan het hulle gedink aan die Egipte, die Israeliete, die volk wat verlos word uit Egipte. Dit was 'n stuk celebration, maar in hierdie gedeelte is daar eintlik 'n stuk opstanding, want hulle is weer in slawerny onder die Romeinse Ryk. So daar is hierdie tension van celebration, maar hierdie is nie nou realiteit vir ons nie. En op hierdie tyd, sê Jesus, die uur het gekom. Jesus kies die pasgatyd om Jerusalem toe te gaan, om doodgemaak te word. So jy kan sien hierdie setting, hierdie gedeelte, help ons om bietjie te verstaan wat sy dood beteken en dit wat hy vermag het. En ek wil saam met jou kyk na drie perspektiewe dalk van die kruis en bietjie stil staan by dit. Die eerste een is heerlikheid, die heerlikheid van God. Doxadeo, die woord doxa beteken in die Grieks heerlikheid, gewig, kabot. Die uur het gekom dat die seun van die mens verheerlik moet word. Vader, verheerlik u naam, en die stem het gekom en gesê ek het dit verheerlik en ek sal dit weer verheerlik. So ons sien die gewig van wie God is. In die gewigtigste daad in die geskiedenis sien ons die heerlikheid van God. Nou dis nogal
bietjie teenstrydig om iets te vat soos die kruis, om die kruis te vat, dit wat die Romeine kom design het vir ultimate torture. Hulle het dit design vir ultimate vernedering. En God kom en hy sê, my naam word verheerlik, hier is my heerlikheid sigbaar aan die kruis. Ek bedoel, as jy vat in die nuus wat nou besig is om te gebeur in Oekraïne en in Rusland, as iemand met gesag, iemand met gewig, Vladimir Putin, sy naam is nogal redelijk op baie mense se lippe op hierdie stadium, vir hom om gewig ten toon te stel, om te sê, hier is ek nou, is nie iets soos 'n kruis nie, dit is soldate wat stap en die weg vol maak, karre wat ry, en dan word het aangekondig, hier is ek nou, hier is die gewig nou, hier is Vladimir Putin nou, maar God kom in 'n nederige manier en hy sê aan die kruis, aan vernedering, aan torture, hier is my heerlikheid sigbaar, my seun wat kom sterf aan 'n kruis, Jesus se selfopofferende liefde, dis waar dit gewys word, want dis wie Jesus is, Jesus is selfopofferende liefde. As jy dink aan iemand wat na jou toe kom en vir jou sê, hoorie, ek het jou so lief, ek gaan voor 'n bus inspring vir jou. Jy gaan nie dink, daar is 'n liefde nie, jy gaan dink, daar is iets fout. Maar as jy staan en daar kom 'n bus aan, en iemand spring voor jou in, en vat jou plek, en spring voor die bus in, dit beskou ons dan as liefde. Dit is 'n opoffering. Daarom is die tweede perspektief, dat Jesus vir ons kom sterf het, maar dat sy heerskappy gestalte sal vind, sy koningskap, hy het in ons plek kom sterf, alles op hom geneem, sodat hy met goed kom deel, en sy koningskap gevestig sal word. Hoor nou wat sê hierdie stuk, hy sê, nou is dit die oordeel van hierdie wêreld, nou sal die owerste van hierdie wêreld buitentoe gedryf word. Hy het kom deel met goed, hy het kom deel met sonde, in my en jou lewe, met dit wat verkeerd is. Kom ons gee 'n tree terug. Jy sien, een van die betekenis van sonde is om die doel te mis. En ek en jy is gemaak in God se beeld vir 'n spesifieke doel. Om sy heerskappy en sy heerlikheid te weerspieël. As ons kyk na die kruis, sy heerlikheid, ons moet dit weerspieël. Maar die mens het iets anders gekies en daar's 'n gebuigtheid in dit gewees. En toe word die skepping iets wat dit nie moes wees nie. Toe word die wêreld iets wat dit nie moes wees nie. En Jesus kom, die Seun kom om dit te oordeel. Sonde, dit wat verkeerd is, word geoordeel. Want dis wat 'n regter kom doen. Een regter kom oordeel iets wat fout is, iets wat verkeerd is, en hy stel dit reg. Maar sien, ons het groot geword, of ek het althans groot geword, God kom oordeel my. Hy is teenoor my. Hy is teen mense. Maar dis nie die waarheid nie, en dis nie wat hierdie stuk sê nie. Dit was nog nooit so nie. Hy is teen sonde. Hy is teen dit wat verkeerd is. En hy dit kom regstel, hy dit kom oordeel, hy dit kom stop. Daar is ook 'n heerser van hierdie wêreld. En die mense deur sonde te doen, aan hierdie heerser kom mag gee. En dit het die mensdom begin heers. Duisternis. Die Bybel praat van Satan, die duivel. 'n mag wat dinge soos regs en regerings en godsdiens iets kom maak het wat het nie moes wees nie. En God het daardie wêreld kom oordeel deur self mens te word. En toe te laat, dat daardie wêreld sy mag op hom uitoefen. En deur die kruis, het hy daardie manier van mens wees, geoordeel en hy het dit gestop, en hy het ons kom vergewe. Hy het daardie manier van mens wees gestop, en hy het jou vergewe. Sonder vergifnis het die wêreld nog gehou vas. Sonder vergifnis bepaal sonde nog steeds jou lewe. Maar vergifnis sê, dis verby, dis klaar. Het wat Jesus aan die kruis gesê, te tetelestai, it is finished, dit is volbring. Hy het die heerser uitgedryf en alles is onder sy koningskap. Alles is onder sy heerskappy. Kolossense 1 vers 20, en dat hy deur hom alles met homself sou versoen, nadat hy vrede gemaak het deur die bloed van sy kruis. Ek sê deur hom, die dinge op aarde sowel as die dinge in die hemel. Jesus het kom deel met sonde. Jesus het kom deel en alles versoen.
sodat ek en jy nie die doel mis nie. Heerlikheid is die een dimensie. Die gewig van wie God is. Sigbaar aan die kruis. Sy naam wat verheerlik word. Die ander dimensie is heerskappy, sy koningskap. Die seun van die mens, die Christus, die gesalfde koning, dryf die heerser uit en vat alles wat God geskep het om goed te wees. Vat hy terug. Alle dinge op in die hemele en op aarde. Onthou, alles beteken alles. Alles in hemele en op aarde is versoen met mekaar. Deur dit wat hy kom doen het. Jesus het oorwin en as hy oorwin het, dan vra ons altyd die vraag, hoekom lyk die wêreld dan nog so? En daarom is die derde perspektief so belangrik. Hoor nou gou wat sê hy, die uur het gekom dat die seun van die mens verheerlik moet word. Voorwaar, ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen. Maar as dit sterf, dra dit veel vrug. Die koringkorrel, hier verwys Jesus na homself. En dan gaan hy na die vrug toe, dit dra vrug. As hy sterf, dra dit vrug. Hier verwys hy na ons. Waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. En ek, as ek van die aarde verhoog word, sal almal na my toe trek. Jy hoor jy iets van insluit. Ek en jy is ingesluit by dit wat hy kom doen. Het is interessant dat as Jesus praat van oral in die skrif, as hy praat, of as al gepraat word van saad, dan is dit altyd insluitend. Ek en jy is ingesluit by sy dood. Ons is ingesluit by sy dood, maar ons is ook ingesluit by sy opstanding en daarom kan ons vryheid beleef. Hoor wat sê 2 Korintiërs 5 vers 15, hy sê, omdat ons van oordeel is, dat as een vir almal gesterf het, hulle dan almal gesterf het, en hy het vir almal gesterwe. Ons is in Christus, ons is in hom, as gevolg van die kruis, as gevolg van sy dood. Omdat hy die hele mensdom sy eintlike koning is, is die mensdom ingesluit hierby. Die ou manier van mens wees het gesterf. Hoor wat sê Galasiërs 6 vers 14. Maar wat my betref, mag ek nooit roem nie, Paulus skryf, behalwe in die kruis van ons Here Jesus Christus, deur wie die wêreld vir my gekruisig is en ek vir die wêreld. Ons is opgewek in nuwe lewe. God het mens geword deur Jesus. Sy seun gestuur in liefde om aan die kruis te kom sterf sodat ek en jy herskep word. Kan leef in hierdie nuwe manier, die Jesus manier. Herskep om gereposisioneer te word om 'n verskil te maak, om in volheid te lewe. Romeine 6 vers 8, as ons dan saam met Christus gesterf het, glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Hy het gekom dat ek en jy sal lewe hê en dit in oorvloed. As jy hierdie gedeelte vat en jy gaan kyk weer na die tweede perspektief van die regter, dit beteken ek en jy, die regter is in ons en ons is in die regter. So ons het die verantwoordelikheid om te sien in ons omgewing wat sleg is, dit wat verslawing bring, dit wat vernietig. Ons het nou daai perspektief. As gevolg van dit wat hy kom doen het, ons is ingesluit, daarom het ons hierdie verantwoordelikheid om 'n verskil te gaan maak, om 'n impak te hê. Ons is geposisioneer in eenheid met Christus om in vryheid te leef, om dit aan te spreek wat om ons aangaan, wat ons kan sien vernietig. Omdat ons ingesluit is in sy kruis, beweeg ons in sy vryheid en kan ons werklike impak maak. Die drie perspektiewe staan God se heerlikheid. Die gewig van wie hy is. Die feit dat hy uit sy heerlikheid sy seun vir ons gestuur het, uit liefde uit, om vir ons te sterf aan die kruis en sy heerskappy en sy koningskap wat kom gestalte vind. 'N oorwinning oor die wêreld en die heerser oor die mensdom, die duisternis. En dan die derde perspektief, die mense roeping. God wat ons kom herskep het, kom herposisioneer het, om te kan sien wat aangaan, om 'n verskil te maak, om in volheid te kan lewe. Ek hoop jy ontdek iets van die kruis in jou lewe, ek hoop jy ontdek iets van Jesus se dood en dat jy ingesluit is daarby.
sodat jy regtig 'n verskil kan maak, sodat jy 'n impakvolle lewe kan leef. 'N lewe van volheid en 'n lewe van oorvloed. En dis wat Christus vir jou kom bestem het, dat jy in jou roeping sal wandel, die doel wat hy vir jou kom uitsit het, die pad wat hy vir jou kom uitsit het, dat jy die doel sal raak. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die kruis. Dankie vir die genade, dankie vir die liefde. Dankie dat u kom deel het met sonde in my lewe. Sonde in die mense om my se lewens. Sodat ons in eenheid kan wees met u, sodat ons geposisioneer kan word, Here, vir dit wat u wil kom doen. Dankie Vader. Dat ons u kan vertrou om vorentoe te gaan, Here Jesus. In ons pad vorentoe dat ons in hierdie purpose sal leef en hierdie doel sal leef, Here Jesus. Here, dankie dat ons ook kan begin sien wat om ons aangaan en 'n impak kan maak in dit, in mense se lewens, in die omgewing, in elke sfeer van ons samelewing, as gevolg van die opoffering, die selfopofferende liefde van Jesus Christus. En nou weerspieël ons die heerlikheid. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. En amen. Dit was so lekker om saam met jou te kuier. Dit is lekker om saam met jou te reis in hierdie reeks Impak. Ons sien uit om volgende week weer so te maak en weer saam te kuier. Hê 'n blessed week.